Amen. Ons praat vanochtend oor selfbeeld. Een woordeboek waarna ek gekyk het, een rukkie terug, het selfbeeld beskryf as die prentjie of beeld wat een persoon van hom of haar self in hul gedagtes het. Baie eenvoudig, dit wat ek aan dink, wanneer ek aan myself dink, die prentjie wat ek sien, dit is my selfbeeld. En ek is seker die psigoloog sal vir ons sê, dis baie meer ingewikkeld as dit. Maar ek het gehou van daardie verduideliking, want selfs ek kon dit verstaan. Die prentjie wat ons in ons gedagtes sien, dis ons selfbeeld. En selfbeeld is baie, baie belangrik in hierdie lewe. Dink bietjie daaraan. Een groot deel van 'n kind se opvoeding is daarop gemik om vir daardie kind 'n gesonde selfbeeld te gee. Nee? Want selfbeeld is van kardinale belang vir ons as mense. Ons as mense reageer grotendeels aan die wêreld om ons gebaseer op ons selfbeeld. Ons reageer grotendeels op die wêreld om ons gebaseer op ons selfbeeld. Vir alles daar probleme kom, vir alles daar moeilikheid kom, dan sien 'n mens vinnig wat dink 'n persoon werklik van homself en hoe hy reageer. En as dit kom by selfbeeld, is daar 'n paar foute wat ons kan maak. Paar maniere hoe ons 'n ongesonde selfbeeld in die lewe kan hê. Die eerste manier hoe ons 'n ongesonde selfbeeld kan hê is arrogantie. As ons te veel van onsself dink. Nee? Tweede manier dat ons 'n ongesonde selfbeeld kan hê, is minderwaardigheid. Om te min van onsself te dink. Maar as ook 'n derde manier wat ons 'n ongesonde selfbeeld kan hê. Miskien is ons nie arrogant nie. Miskien is ons nie minderwaardig nie. Maar die prentjie wat ons van onsself in ons gedagtes het, is bloot eenvoudig net nie waar nie. Dis 'n verkeerde selfbeeld, dis 'n onware of ongeldige selfbeeld. En al drie hierdie foute kan vir ons duur te staan kom in ons lewens. Maar soos ons vanoggend uit die skrif gaan sien, kan veral die derde fout, die verkeerde selfbeeld, kan verhoed dat ons volle potensiaal in hierdie lewe bereik. Blaai asseblief in jou Bybel saam met my na Numeri hoofstuk 13. Numeri 13. Numeri is die vierde boek in die Bybel. Ek en Jan de Wet, die sanger, het 'n verhouding wat my lewe lank gaan duur. Al weet hy dit nie. Want elke keer wat ek vir myself vra waar in die Bybel is die boek, dan kom Jan de Wet se liedjie op in my. Wie ken die lofliedjie? Genesis, Exodus, Leviticus, Numeri, né? Julle sal net nou miskien hoor, daar's 'n Nuwe Testament weergawe ook. Matteus, Markus, Lukas, Johannes, Numeri 13. Ons lees van vers 1 af. Die Here het vir Moses gesê, stuur manne om Kanaan, wat ek aan die Israeliete sal gee, te verken. Uit elke voorvaderlike stam moet jy een stuur wat 'n leier onder hulle is. Op die bevel van die Here het Moses hulle toe van die Paranwoestyn af uitgestuur. Al die manne was leiers onder die Israeliete. Af na vers 25 toe, asseblief. Nadat hulle die land 40 dae lank verken het, het hulle teruggegaan. Die verkenners het toe by Moses en Aaron en die hele vergadering van die Israeliete by Kadesh in die Paranwoestyn aangekom. Daar het hulle aan Moses hulle en aan die hele vergadering verslag gedoen en vir hulle die vrugte van die land gewys. Hulle het aan Moses gerapporteer en gesê, ons het in die land gekom waarin u ons gestuur het, dit loop oor van melk en heuning en hier is van sy vrugte. Maar die mense wat in die land woon is sterk en die stede is versterk en baie groot. Ons het ook die nasate van Enak daar gesien. Die Amalekiete woon in die Suidland, die Hetiete, Jebusiete en Amoriete in die bergwêreld en die Kanaaniete by die see en langs die Jordaan. Dis interessant. Hulle sê twee mooi goed. Melk en heuning, hier's die vrugte. En dan spandeer hulle die res van die hoofstuk amper om al die vyande te beskryf. Net interessant. Vers 30. Kaleb het egter die manne wat met Moses praat stilgemaak en gesê, ons moet beslis optrek en die land in besit neem, want ons kan dit doen. Maar die manne wat saam met hom gegaan het, het gesê, nee, ons kan nie teen hierdie mense optrek nie, want hulle is sterker as ons. Die manne het toe 'n slegte gerug onder die Israeliete versprei oor die land wat hulle verken het. Hulle het gesê, die land wat ons gaan verken het, is 'n land wat die lewe vir sy inwoners
onmoontlik maak. En die mense wat ons daarin gesien het, is allemaal baie groot. Ons het daar ook die reuse gesien, die Enakite stam van hulle af. Ons was so springkane in ons eie oë en so was ons ook in hulle oë. Daardie nag het die hele volksvergadering aanhoudend gekla. Al die Israeliete was in verset teen Moses en Aaron en die hele vergadering het vir hulle gesê, as ons maar in Egypte of in hierdie woestyn gesterf het, waarom het die Here ons na hierdie land toe gebring, net om doodgemaak te word? Ons vrouens en kinders sal krygsgevangenes word. Is dit nie vir ons beter om na Egypte toe terug te gaan nie? Hulle het toe vir mekaar gesê, kom ons kies 'n leier en gaan terug Egypte toe. Ons gaan net tot daar lees, maar hou jou Bybel oop, want ons gaan weer na een of twee van die verse kyk. Ons ken die verhaal. Moses stuur 12 verkenners die land in. Twee van hulle, Josef en Caleb, kom terug. Josua en Caleb, verskoon toch, kom terug en sê, ja, ons kan die land vat. Die ander 10 sê, nee, ons kan die land nie vat nie. Om die waarheid te sê, hulle is so negatief, hulle wil vir hulle een leier kies, hoor mooi, om hulle terug te vat slavernij toe. Hulle is een jaar van tevore verlos uit Egypte uit slavernij. En hier nou wil hulle vir hulle een nieuwe leier kies, wat hulle gaan terugvat, hulle gaan maar eerder weer slawe word. Is dit nie skokkend nie? Israel faal op seker die belangrikste oomblik in hulle geskiedenis. Net toe hulle moes sterk staan, net toe hulle moes geloof hê, toe vou hulle knieën onder hulle. Alles het goed gegaan terwyl alles goed gegaan het, maar hier, toe hulle die stede sien, toe hulle die vyand sien, toe gee hulle in, toe gee hulle op. En weet julle, mense sien dit oor en oor in die verhaal van Exodus, hier is nie 'n eenmalige gebeurtenis nie. 'N jaar van tevore het die Here hulle verlos uit Egypte. Prys die Here, ons is verlos. En hier is hulle stap uit slavernij uit, vry vir die eerste keer in 400 jaar. En toe kom hulle by die Ritsie en Farao se weermag is agterna. Wat was Israel se reaksie? Moses, ons gaan sterf. Hoekom het jy ons heen gebring? Ons was happy in slavernij. Nou gaan ons doodgaan. En die Here verlos hulle. Die Here doen 'n wonderwerk. Hy maak die see oop. Hulle stap deur op droë grond. Hulle kom aan die kant uit en alles is weer goed. Alles is wonderlik, prys die Here vir sy verlossing. En 'n ruk later, toe raak die water op. En wat was hulle reaksie? Moses, ons was heel fyn gewees in Egipte. Nou bring jy ons hier na toe, hier is nie water nie, ons gaan doodgaan van die dors. Kom, ons gaan terug. En die Here doen 'n wonderwerk. Hy laat water uit 'n klip vloei, hy maak die bitterfonteine soet. Israel drink water, hulle is tevrede en hulle gaan aan. Prys die Here, die lewe is wonderlik, ons is verlos. En toe raak die kos op, wat was hulle reaksie? Jy sou dink in hierdie tyd sal hulle sit en sê, wag 'n bietjie, die Here het ons verlos, die Here dit, die Here, ons gaan alright wees. Nee, nee, Moses, ons weet nie hoekom jy en hierdie God ons hier naartoe gebring het nie. Ons mis die vleispotte van Egypte, ons mis die knoffel en die eie, en hulle noem die groente so op. Hulle sê nogal knoffel en eie, dit het my uitgestaan. Jy kon blykbaar 'n Israeliet ryk aankom, maar... He? Ons mis die vleispotte van Egypte, Moses, ons gaan doodgaan. En die Here doen 'n wonderwerk, manna uit die hemel voer hulle. En toe hulle moeg raak vir die manna, toe stuur die Here kwartels. Die Here se genade is so groot, toe hulle nou begin kla oor die menu, toe kom die Here hulle toegemoet. He? Hulle magies is vol, tensies dik, en hulle gaan aan, lewe is wonderlik, prys die Here, ons is verlos. En hier kom hulle nou op die grens van die beloofde land, wat die Here vir hulle beloof het, hy vir hulle gaan gee. Hy vir hulle gaan gee. Hulle sien die reuse, hulle sien die versterkte stede, wat is hulle reaksie? Nee, Moses, ons sien in die laaste jare het die Here wonderwerk na wonderwerk gedoen, prys die Here. Ons kan nie wag om te sien wat hy met ons gaan maak in hierdie wonderlike land nie. Nee, nee, wat is hulle reaksie? Moses, jy bring ons hier naartoe. Ons gaan doodgaan. Ons kinders en vrouens gaan krygsgevangenes word. Ons is nou moeg vir jou. Ons gaan vir ons 'n nuwe leier kies. Ons gaan terug. Ons word eerder weer slawe. Skokkend, nee?
Oor en oor sien ons dit in die verhaal van die Exodus. En weet julle, ek het hier aan gesit en dink, toe dink ek by myself, wat sou ek doen as ek een van die Israeliete was? Ek sou wou dink dat ek sal 'n man van geloof is, weet ek sou probeer. Ek sou ten minste een keer probeer. Nee, kom ons gaan kyk. Ons try een fight. Nee? Of ten minste om te sê, hoorie so, nee, wag 'n bietjie. Dalk oordryf hierdie ouens. Jy weet mos hoe's mense. Maak 'n storie meer opwindends wat hy hoef te wees, jy weet? Kom ons gaan kyk ten minste vir onsself. Maar hulle doen nie. Hulle doen nie, hulle hoor 'n negatiewe verslag en net daar gee hulle op. Hulle gee op, hulle gee oor, dis verby, klaar, ons gaan word eerder weer slawe as om te probeer vorentoe gaan saam met die Here. Sien julle patroon? Sien julle wat hier aangaan? Alles gaan goed solank dit goed gaan, maar elke keer dat daar druk kom, elke keer dat daar moeilikheid kom, dan val Israel uit mekaar uit. Hoekom? Wat is Dawid sal maak dat iemand so maklik uit mekaar val? Sonder om eers te probeer, sommer net uit mekaar val. Ek glo die antwoord is in die teks. Kyk daar saam met my na Numeri 13 vers 32. Kyk weer na vers 32. Die manne toe 'n slegte gerug onder die Israeliete versprei oor die land wat hulle verken het. Hulle het gesê die land wat ons gaan verken het, is 'n land wat die lewe vir sy inwoners onmoontlik maak en die mense wat ons daarin gesien het, is almal baie groot. Ons het daar ook die reëse gesien, die Enakite stam van hulle af. Hier kom het. Ons was so springkane in ons eie oë. En so was ons ook in hulle oë. Daar's die rede. Ons was so springkane in ons eie oë. Weet julle wat sê Israel daar? Ons is dalk baie soos 'n swerm springkane, Moses. Maar ons het nie wat dit vat nie. Ons weet wat jy wil hê ons moet doen, maar ons is nie opgewasse vir hierdie taak nie. Ons kan dit nie doen nie. Die rede dat Israel gefaal het op hierdie belangrike punt was dat hulle 'n verkeerde selfbeeld gehad het. Hulle het die verkeerde identiteitsbeeld van hulself gehad het en dit het invloed gehad op hoe hulle opgetree het veral in moeilike tye. Toe die druk kom, toe val hulle uit mekaar uit. En hoor mooi. Hulle val uit mekaar uit en dan maak hulle verskoning daarvoor deur vir Moses te sê, "Maar Moses, jy moet verstaan. Ons weet jy is nou teleurgesteld in ons." Maar jy moet verstaan, ons is net slawe. Ons is net slawe. Jy het in Farao se huis groot geword. Jy is opgelei in militêre taktiek en beklei en wiskunde en mens weet nie wat alles nie. Ons is nie. Ons was potte en panne, ons werk in landerye. Moses, ons is slawe. Besef jy, Moses, dat toe my pa my raad gegee het, was dit een slaaf wat vir 'n ander slaaf raad gee. En nou wil jy hê ek moet dit doen. Ek kan nie. Ek's net 'n slaaf. En die Here het hierdie groep mense gevat wat net slawe was. Maar het hulle uit Egipte uitgehaal, hy het hulle verlos, hy het by die berg van God vir hulle gesê: "Julle is nou my volk. En ek is julle God. Julle is nie meer slawe, Egiptenare, wat ook al dit mag wees. Julle is nou die volk van God. Julle was slawe van Farao. Julle is nou volk, uitverkore, handgekiesde volk van God. Ek ontferm my oor julle. Ek wat die heelal geskep het. Ek sal julle beskerm. Ek sal vir julle toekoms gee." Maar steeds het Israel vasgehou aan hierdie idee dat hulle maar net slawe is. Sien, Israel is uit die slawerny gehaal, maar die slawerny was nog in Israel. En omdat hulle nie kon wegkom van hierdie ou identiteit nie, omdat hulle nie hulle nuwe identiteit as kinders van God kon aangryp nie, kon hulle dan ook nie doen wat die Here van hulle verwag het nie. Hulle het van hulself as slawe gedink en het hulle dan ook as slawe opgetree. Baie interessant, ons was so springkane in ons eie oë en so was ons ook in hulle oë. Hulle het so slawe gedink, hulle het so slawe opgetree en die ander het hulle dan as slawe gesien. Daar is baie interessante kommentaar op hierdie gebeurtenis in 1 Korintiërs 10. In 1 Korintiërs hoofstuk 10 praat Paulus oor Israel, hy praat oor hulle tyd in die wildernis en hy sê die volgende in vers 11. Hy sê, hierdie dinge het oor Israel gekom as 'n voorbeeld vir ons en is opgeskryf as 'n waarskuwing vir ons.
Paulus sê die rede dat ons die Oud Testament het, die rede dat ons hierdie verhale kan lees, is nie om te kan sit en Israel kritiseer nie. Dis sodat ons 'n les daaruit kan leer. Daar is vir ons 'n waarskuwing hier. En ek dink die waarskuwing, die parallel wat ons kan trek tussen onsself en Israel, is maklik om raak te sien, maar ek wil hê jy moet in jou Bybel saam met my blaai asseblief na Romeine 6. Romeine 6. Romeine in die Nuwe Testament is die boek van Christelike doktrine. As jy wil weet wat glo ons as Christene, dan is die kanse baie goed, jy gaan dit ergens in Romeine baie mooi uitgespel kry. Romeine 6, ons lees van vers 6 af. Paulus sê, ons weet toch dat die sondige mens wat ons was, saam met Christus gekruisig is, sodat ons sondige bestaan beëindig kan word. Ons is dus nie langer slawe van die sonde nie. Iemand wat gesterf het, is immers vry van die mag van die sonde. Ons het saam met Christus gesterwe, daarom glo ons dat ons ook saam met hom sal lewe. Daardie lewe is nie hiernamaals nie, dis nou. Paulus sê, die ou mens wat ek was voor ek my hart vir die Here gegee het, daardie mens was 'n slaaf van die sonde. En daardie ou mens is dood. Hy is gekruisig saam met Christus. En saam met Christus, toe Christus uit die dood opgestaan het, het die nuwe ek saam met Christus ook uit die dood opgestaan. In ander woorde, die persoon wat hier staan is nie dieselfde as die ou persoon wat saam met Christus gesterf het nie. Heel eenvoudig, né? Romeine 6:11. Gaan vir my af na vers 11 toe. Julle moet dus altyd onthou dat ook julle vir die sonde dood is, maar dat julle vir God lewe. Hoekom? Omdat julle een is met Christus Jesus. Moet dan nie toelaat dat die sonde langer oor julle heerskappy voer en julle die begeertes van julle sterflike aardse bestaan laat gehoorsaam nie. Israel was slawe van sonde, van Farao, ons was slawe van sonde. Israel is verlos uit Egipte, ons is verlos uit die lewe van slawerny aan sonde, toe ons wedergebore geword het. Israel het 'n beloofde land wat hulle moes gaan beerwe. Ons het 'n toekoms en 'n roeping in die Here wat ons ook vervul moet sien. Israel het vyande gehad wat hulle moes verower in die Here se mag. Ons het vyande wat ons moet verower in die Here se mag. Ons vyande is nie mense nie. Ons vyande is die sonde in ons lewe. Versoeking, die begeertes van die vlees, die wêreldse manier van dink, dis ons vyande. Maar Israel kon nie doen wat die Here van hulle gevra het nie, omdat hulle nie hulle ou identiteit kon neerlê en die nuwe identiteit aangryp nie. Net so moet ons versigtig wees dat ons nie ook die wil van die Here in ons lewens mis, omdat ons op 'n manier nog vashou aan die ou identiteit en nie ons nuwe identiteit as kinders van die Here aangryp nie. Nou ek glo dat ons as wedergebore kinders van die Here grotendeels in oorwinning leef. Ons is nie sukkelaars nie. Amen. Ons lewe in oorwinning. Weet julle, broer en suster, as jy kougom begin kou, is hy baie soet, baie lekker. Maar uiteindelik as jy aanhou kou, proe jy niks, jy kou maar net. Nee? En ek dink baie keer is dit miskien hoe dit vir ons, hoe ons Christenskap vir ons kan word. Toe ons harte vir die Here gee, toe is alles nuut, alles is wonderlik, ons is opgewonde oor die Here. Maar soos ons aangaan, as ons nie ons verhouding met die Here vars hou nie, as ons nie aanhou vorentoe beer nie, dan kan 'n ou bietjie flou raak in jou verhouding met die Here. En ons moet versigtig wees daarvoor. Maar ons is oorwinnaars, ek glo dit. En tog sien ek ervaar as ek met mense gesels, dat ons op een of ander manier miskien nog 'n bietjie vashou aan die ou identiteit. Jy weet, Israel het uit mekaar geval elke keer wat daar probleme gekom het. So mag ek vra, hoe reageer ek en jy wanneer dinge skeefloop? Jy maak hy vensterkovertjie oop en dis die derde grootste waterrekening wat nog ooit vir 'n privaat persoon gegee is. Jy weet, jy kyk alweer, ja, dit is jou naam bo aan. Jy wil net seker maak, hulle het nie, jy weet, die weermag se waterrekening vir jou gestuur nie. Wat is ons reaksie? Is ons reaksie, prys die Here, ek kan nie wag om te sien hoe hy hierdie gaan oplos vir my nie? Of is ons reaksie soos Israel?
Ek weet nie hoekom doen die Here dit aan my nie. Ek gaan kerk toe en alles. Slegte nuus by die werk, een kliënt kanselleer een bestelling. Ek weet nie hoekom straf die Here my nie. Ek gaan Bybelstudie toe, ek lees die boekie. Ek bid en alles. Weet jy wat? Ek hou sommer op kerk toe gaan. As dit is hoe die Here met my gaan werk, dan gaan ek weer golf begin speel Sondag. Ons lag nou, hoor jy so? Julle sal skrik as julle weet hoeveel keer sien ek dit in my lewe. Dat mense kwaad raak vir die Here, maar dinge in hulle lewe skeef loop en hulle eerste reaksie is presies Israel sin. Broer en suster, ons moet vanoggend met onsself eerlik wees. Hoe reageer ons wanneer 'n moeilikheid kom? Is dit nie maar partykeer bietjie soos Israel nie? En dis die ou identiteit wat dit doen. Dis daar ergens diep waar ons miskien nog 'n bietjie vashou aan die ou identiteit. Ons vergeet van alles wat die Here vir ons gedoen het. Ons verval partykeer onder druk. En weet julle, hierdie sien ons nie, hierdie patroon sien ons nie net wanneer 'n moeilikheid kom nie. Dis nie net as jy daai vensterkovertjie oopmaak. Ons word versoek om sonde te pleeg. Daar's versoeking tot sonde. Dan pleeg ons die sonde en ons sê vir onsself, ons redeneer by onsself, die Here sal verstaan. Ek is net 'n mens. Die Here sal verstaan. Ek is net 'n mens. En tot ons skaamte moet ons erken dat ons baie keer daardie verskoning maak nog voordat ons sondig. Ons gaan sondig en die Here sal verstaan, want ek is net 'n mens. Ek weet Dominee Chris het laas week gesê ek moet vergewe, maar die Here sal verstaan as ek nie vergewe nie, want my seer lê diep. Presies wat Israel gedoen het. Moses, jy moet verstaan. Ons weet wat jy wil hê ons moet doen, maar ons kan nie. Ons is net slawe. Jy moet verstaan, Moses. Ek is net 'n mens. En weet jy, op hierdie manier, broer en suster, kry die duivel ons om vas te hou aan ons ou identiteit, slawe van sonde, kan myself nie help nie, ek is net 'n mens. Hy kry ons om vas te hou aan die sonde in ons lewe, ons kan nie wegkom van hierdie ding af nie, ons dra hierdie meelsteen saam met ons rond, ons vertroetel hom, want ons is net mense. En die ergste van alles is, hy oortuig ons, dis nederig om so te redeneer. Ah, jy is daarom baie nederig, ek is net 'n sondige mens, ek kan nie help nie. Ai, prachtig, jy is mooi nederig, jy kan maar trots wees op jou nederigheid hoor. Nou hoor jy, ek wil niemand se seer verkleineer nie. Ek lewe in dieselfde wêreld as jy. Ek kry daai selfde koeverte wat jy kry. Ek het daai selfde kliënte, ek het daai selfde probleme as jy. Ek wil niemand se seer verkleineer nie. Maar is tyd dat ons as Christene ophou verskoning maak vir ons sonde, ophou vashou aan die ou mens wat dood is, gekruisig saam met Christus. Dis tyd dat ons opstaan en die beloofde land wat die Here vir ons het, gaan vat. Want ons kan. Maar ons gaan nie kan as ons hier bly en verskoning maak vir ons sonde en ons swakheid en ons ongeloof nie. Op die raamwerke. Nederigheid is nie minderwaardigheid nie. Nederigheid is om myself te sien soos God my sien. Nederigheid is om myself te sien soos God my sien. Nederigheid is nie om minderwaardig te wees nie. Ek kan nie minderwaardig wees nie. Die Here Jesus Christus het gesterf vir my. Dis 'n nuwe mens wat uit die dood opgewek is. Nederigheid is om myself te sien soos God my sien. En God sien my nie as 'n slaaf nie. God sien my nie as iemand wat myself nie kan help nie. So hoe behaal ons oorwinning? Hoe behaal ons oorwinning? Hoe gaan ons verseker dat ons nie langer as slawe dink en soos slawe optree nie? Nommer 1, ons moet ons nuwe identiteit in die woord ontdek. Ons moet ons nuwe identiteit in die woord ontdek. Maklikste manier om van ons ou identiteit in ons hart ontslae te raak is om die nuwe identiteit aan te gryp.
Ek het jare terug het ek met 'n meisie uitgegaan. En het was maar een bietjie onstuimige, is het rechte woord, onstuimige verhouding, was maar een bietjie moeilike verhouding geweest. Maar weet jy, sy was my meisie en ek was jonk en dom. Nou is ek nie meer jonk nie. Dit was jou kans om te lach, Janine, is nou voorbij. Maar ek het hierdie meisie uitgegaan en soos ek sê, ding het nie lekker gegaan nie. Maar toe ontmoet ek 'n nuwe meisie. Ja, mooi hoor. Mooi meisie. En begin toe met haar praat en so, en ek kom toe al hoe meer achter, nee, maar hoor, hierdie verhouding is iets wat ek graag wil pursue. Jy weet, ek wil bietjie kyk wat jy aangaan. Ek vat haar toe vir koffie, en sy slaan my voete onder my uit. Ek was oorweldig deur hierdie volmaakte voorbeeld van vroulikheid. En daardie aand toe ek huis toe ry, kan ek jou beloof, was die ou verhouding verby. Dit was so verby, ek het met daai meisie getrou. Die een wat my toegelaat het om haar vir koffie te vat. Okay? Maar toe ek huis toe ry van daardie koffie afspraak af, toe is die ou verhouding verby. Daar is niks wat my sou maak weer teruggaan nie. Die maklikste manier om ons nuwe identiteit om ons ou identiteit neer te lê, is om die nuwe een aan te gryp. Kom ontdek wie jy is in Christus. Waar gaan ons ontdek wie ons is in Christus? In die woord van God. Want dit is die waarheid. Nederigheid is om myself te sien soos God my sien. Waar vind ek uit hoe God my sien? In die Bybel. Ek gaan in die Bybel ontdek wie ek is. Een van die belangrikste dinge, broer en sister, wat jy in jou lewe kan doen, is om jouself in die woord van God te ontdek. Wie is jy? Nie wat het jou ouers gesê, gaan jy word nie. Nie wat het jou onderwysers gesê, gaan jy nie kan doen nie. Nie wat sê ander mense van jou nie. Nie wat se skuldgevoel dra jy saam met jou nie. Wat sê die Bybel van jou? Wie sê die Bybel is jy? Kom ontdek in die woord wie jy is. Ek sien nêrens in die Bybel waar het sê, ons kan onsself nie help nie. Ek sien nêrens in die Bybel dat het sê, dat ons uit mekaar gaan val as die probleme net groot genoeg is nie. Ek sien in die Bybel in 1 Korintiërs dat het sê, ek is verenig met Christus. Die gees van hom wat Jesus uit die dood uit opgewek het, leef in my. Ek sien dat ek in Romeine 8 beskryf word as meer as 'n oorwinnaar. Paulus praat van al die probleme in die lewe en hy sê, te midde van al hierdie dinge moet ons besef as Christene, ons is meer as oorwinnaars in hom. Ons het gelees daar dat ons verenig is met Christus. Nuwe mense uit die dood uit opgestaan saam met die Here. 2 weke terug het Rian gepreek, toe praat hy van die triomftog, onthou julle die prentjie van die triomftog van die keisers of die generaals van die Romeinse leer. Die Bybel sê, ons is in daardie triomfkoets saam met Christus. Ek sien nie verloorders nie, ek sien wenners, as ek in die woord kyk hoe ons as Christene beskryf word. Kom ontdek wie jy is. Kom ontdek wie jy is in die Bybel. 2 Korintiërs 5:17 sê die volgende: Daarom as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verby gegaan, kyk alles het nuut geword. As iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. Die Griekse woord daar sê, iemand wat sy hart vir die Here gegee het, is 'n nuwe skepsel. Hy is iets wat nog nooit voorheen bestaan het nie. Toe jy gered geword het, toe jy jou hart vir die Here gegee het, het die Here nie jou ou sondige self gevat en hom 'n laag wit verf gegee nie. Die Here het jou oorgemaak, daai eens dood. Ek het nou die dag daar in die huis gewerk, toe maak ek per ongeluk 'n gat in Daniel se deur. Ja, my bokkie, papa het so mooi gepatch, jy sal dit nie sien nie. Nee? En toe het ek hy so buis akrylik goed en ek stop hom en ek verf hom en blyk prachtig. Jy sal nie weet daar's 'n gat nie, maar ek weet daar's 'n gat. Nee? Dis nie wat die Here met ons doen, wanneer ons harte vir hom gee nie. Die Here vervang die deur, man. En die deurkosyn. Jy's nuut. Kom ontdek in die woord wie jy werklik is. Broer en suster, gaan in jou binnekamer. Maak jou Bybel oop.
Bring jou hart voor die Here en vraag vir die Here om vir jou te wys. Hoe sien hy jou? Wat sê hy van jou? En dan tweedens, op die raamwerke, ons moet ons nuwe identiteit ontdek in God se woord en dan moet ons ons verkeerde gedagtes in lyn met daardie waarheid bring. Ons moet ons verkeerde gedagtes in lyn met daardie waarheid bring. Ek het nou in die skrif ontdek wie ek is. Ek het nou biddend deur die Bybel gegaan. Ek het 'n klomp verse wat vir my sê wie ek is in Christus, wie hierdie nuwe mens is. Nou doen ek wat Paulus beskryf in 2 Korintiërs 10. Blaai vir my asseblief 2 Korintiërs 10, toe dis die laaste gedeelte in die Bybel wat julle saam met my gaan lees, maar is belangrik dat ons hierdie raak sien. 2 Korintiërs 10. As jy nog in Romeine is, blaai net effens aan. 2 Korintiërs 10 vers 4. 2 Korintiërs 10 4. Die wapens van ons stryd, sê Paulus, is nie die wapens van die mens nie, maar die kragtige wapens van God wat vestings kan vernietig. Daarmee vernietig ons die redenasies en elke hooghartige aanval wat teen die kennis van God gerig word. Ons neem elke gedagte gevange om dit aan Christus gehoorsaam te maak. Dit is my baie interessant. Paulus sê daar die wapens van ons stryd is nie die wapens van die mens nie, maar dit is die kragtige wapens van God wat vestings kan vernietig. Daai woord vestings is die Griekse woord vir tronke. Hy sê die wapens van ons stryd is die kragtige wapens van God wat tronke kan vernietig. Wat se tronke? Daarmee vernietig ons die redenasies en hooghartige aanval wat teen die kennis van God gerig word. Weet julle wat sê Paulus? Paulus sê, wanneer ons verkeerde redenasies het, wanneer ons gedagtes nie in lyn is met die woord en die waarheid van God nie, dan word daardie gedagtes en redenasies word 'n tronk waarin ons vasgekeer bly. Ek kan nie vorentoe nie, ek kan nie vry in Christus wees nie, want ek hou myself gebind deur verkeerde gedagtes. Ek gee gehoor wanneer die duiwel vir my sê, jy kan nie. Ek gee gehoor wanneer dit vir my voel, die stede se mure is te dik in hierdie beloofde land. Ek leen my ore uit aan die vlees wat nie eers wil probeer weerstand bied nie, maar somme net opgee en dan die redenasie gebruik, maar die Here sal verstaan, ek's net 'n mens. Broer en suster, ons gaan nie wegkom van ons ou identiteit, ons gaan nie wegkom van ons sonde as ons vashou aan redenasies wat ons gevange hou nie. En kyk wat sê hy daar, die laaste reeltjie. Hy sê daarmee vernietig ons die redenasies en elke hooghartige aanval wat teen die kennis van God gerig word, ons neem elke gedagte gevange om dit aan Christus gehoorsaam te maak. As iets dan nou moet tronk toe gaan, as iets dan moet gevange wees, laat dit daardie redenasies wees. Kom ons neem daardie redenasies gevange. Wanneer ons onsself kry dat ons dink ek's net 'n mens, ek kan nie. Ek's bang vir die toekoms, ek weet nie wat weet nie. As jy jouself kry dat jy so redeneer, gebruik daardie wapens. Nee. Die Bybel sê weet julle, die Here Jesus het op 'n keer met die Jode gepraat en hy het in Johannes 8 het hy vir hulle die volgende gesê: as julle aan my woorde getrou bly, is julle waarlik my disippels. En julle sal die waarheid ken en die waarheid sal julle vrymaak. As julle aan my woorde getrou bly, as julle waarlik my disippels, dan is julle waarlik my disippels en julle sal die waarheid ken en die waarheid sal julle vry maak. Die waarheid kan ons nie vry maak as ons dit nie ken nie. Ek het dit al voorheen gesê, ek kan nie doen wat ek nie weet om te doen nie. Ek kan nie iets oor myself glo as ek nie weet wat dit veronderstel is om te wees nie. En ek vind dit in die Bybel.
Broer en sister, ek het nie makkelijk groot geworden. Toe ek my hart vir die Here gee op 15-jarige ouderdom, moes ek myself oorontdek. Want as ek nog geglo het, wat ek van myself geglo het op 15-jarige ouderdom, sou ek nie vanoggend hier gestaan het. Ek moes myself in die woord gaan ontdek, en ek wil jou uitdag vanmôre. Wil jy nie die meelsteen leer leen? Jy nie die ou mens los waar hy hoort in die graf nie. Ek weet, dis seer. Ek weet, dis moeilik. Ek weet die woorde van daardie ouer of onderwyser is nog in jou ore. Elke keer wat daar 'n uitdaging kom. Maar dis nie jy nie. Dit was miskien jy, dit is nie meer nie. Jy is niet in Christus, jy is een nieuwe skepsel. Kom ontdek jouself van die woord. Kom neem jou gedagtes gevangen, zodat jy oor daar die rivier kan gaan, saam met die Here, en die toekomst, die beloofde land wat hy vir jou het, gaan beerwe in sy mag. Kom sien hoe die Here die vijand vir jou verslaan, as jy in hom vertrou. Amen. Amen. Kom ons sluit die oë. Kom ons sluit die oë. Here, dankie vir die oorwinning. Here, dankie dat ons as nuwe mense voor die troon kan kom vanmôre. Dat ons kan weet, Here, dat ons oorwinnaars is in U, deur U liefde en U genade. Ons vra, Here, dat U ons sal help, dat U ons sal wys deur die Gees hoe om onsself te ontdek in die woord. Want ons wil die beloofde land beerwe wat U vir ons het. Ons wil, Here, U wil in ons lewens vervul sien. Seën ons met die moed om sterk te staan. In tye van versoeking, in tye van nood, in tye van angs, in die wete dat ons kinders van die Allerhoogste is. Die volk van God. Ons loof en ons prys U. Amen.